1 Mei, wat eintlik maar communiste dag is. Dit is sy geskiedenis, sy oorsprong, elke revolusie. Daar is iets magies aan die dag. Nou ja, vir ons is daar niks nie, ons gaan maar aan soos gewoonlik. By ons is die eerste altyd pensioendag, so dit is 'n groot geskuifel en 'n geroer om almal daar te kry. Maar ons is nou gister nog besig met die huis van Israel. Iemand moet toch vir ons gaan kyk wat Israel beteken. Ek sal graag iets van El, maar ek weet nie wat. Dat is so naby aan Uriel. Uriel, ja. Vrouwelike liefde, ek moet net gaan kyk. Nou ja, daar het Vader gesê dat hierdie huis baie spesiaal is. Dit is nou sy huis. En dat almal in daardie huis geseën sal word. Nie net die een wat die huis aanbehoort nie, naamlik Israel, of hierdie geneesheer nie. Toe gaan die geneesheer nou na die huis toe vind hy nou al die dinge wat daar aangaan, al die kos is klaar gemaak ensovoorts. Maar nou sien hy dit en nou hardloop hy weer terug. En hulle het nog nie eintlik gewoond om die Messias om hulle te hê nie, want jy hoef hom niks te gaan sê nie, hy weet ons alles. Maar in elk geval, daar, ons gaan aan by hoofstuk 33 van boek 1 van die groot Johannes Evangelie. En weer eens, daar is sulke pragtige juwele tussen hierdie woorde, of parels kan 'n mens dit sê. Daarmee haas die geneesheer homself weer uit die dorp uit om aan my te vertel hoe alles gereed gemaak is. Nou hoe jy nou hierdie gedeelte nou verder in die innerlike moet kyk, onthou ons het ons nou gesien dat Israel is nou die dogter van Sion aan die einde van die tyd, maar dis ook ek en jy as ons siele aangebied het vir bruidskap. Maar daar was 'n geneesheer voor die tyd, wat dan die Elia gees is, of die voorloper gees, wat dan ook as hierdie geneesheer homself dan nou bekendstel. So hy saam in die huis, en binnekort vind daar dan 'n huwelik plaas, wat 'n teebeeld is van die hemelse huwelik. Want die Elia gees, alhoewel dit 'n voorloper gees is, kom alle geeste uit een uit Yeshua uit. Al is dit dan, Elia gees is nog steeds 'n faset van die gees van waarheid, wat vanuit die meester kom. Nou hy hardloop om vers 4, nietemin nog in 'n klomp aardsmosaïete vas, wat hom voorkeer en hulle sê, vriend, dit is nie reg om jou so te haas op 'n Sabbat nie. Ken jy nie al die verskillende maniere waarop die dag van Jahwe onteer kan word nie? Ag, hulle het nog so 'n klompie goed gesê, maar ek het dit nou maar uitgehaal. Maar die belangrike wat hulle sê, want jy moet nou kyk, wie's hierdie mense, want jy gaan ook in hulle vasloop, want onthou, dis nou ons. En hierdie aardsmosaïete, dit is hierdie Torah-aanhangers. Ek het nie 'n probleem met die Torah nie, ek het geen probleem met die wet nie. Ek het net 'n probleem as jy die wet hoër ag as die wetgewing, want dan het jy 'n probleem. Maar kom ons lees wat sê hulle vir hom oor Yeshua. Hierdie Samaritane sê, ons het verseker gehoor dat 'n Judeese geselskap buitekant by die put gekamp het, en dat 'n Judeër waarskynlik die voorbok homself as die Messias voordoen. Nou ja, vandag kan hulle ook sê, ja, ons het gehoor hierdie dogter van Sion praat van die put, Rachel waar hulle drink, en van die moedergees, en. Want hulle weet dit, hulle weet daar goed daarvan, en hulle verag dit. Weet jy as geneesheer nie dat die Judeërs 'n voorliefde het om ons arme dwaase op hierdie manier vir die gek te hou nie? Hierdie een sal 'n mooi Messias wees. Dink jy ons ken hom nie? Is ons dan nie ook van Galilea nie? En van jou geloof vas in Moses se verordeninge nie? Maar omdat ons van Galilea is, ken ons hierdie Nasarener wat die skrynwerker se seun is. Hy het sy smaak vir werk verloor. Daarom sal hy homself as 'n brutale instrument van die Fariseërs laat gebruik, waar hy van die toorkuns gebruik sal maak wat hy geleer het, waarop hy sy messiaskap of messiaskap sal wil bewys. En donkies en osse van jou soort eet sy verleiderlike praatjies vir soetkoek op. Hulle moet almal gevang en gegeesel word en oor die grens gesmyt word soos modder en drek. Ja, dis nou redelike
harde woorde teen Joshua, en ons vind dit in ons geleedere in die boerevolk. Harde woorde teen Joshua. Mens wil nie eens uitwy oor dit wat ons, Tony en almal op die internet is. Dis erger as wat hier staan teen hom, ja. Hulle reg hom regtig baie hard aan. Presies die aardsmosaïte wat so aangaan, en ons gaan hulle kry. Kyk wat doen Joshua nou verder. Die geneesheer antwoord: o julle blindes, hier agter by my huis wag engele op hom, wat vir hom voedsel, drank en beddegoed van die hemele afbring. En julle praat so, mag Jahwe julle straf daarvoor. Hy bestraf hulle in die naam van Jahwe. Toe die geneesheer dit uitgespreek het, word 10 van hulle onmiddellik stom, en niemand kon verder nog een woord uiter nie. Hulle het stom gebly vir die volle 2 dae van my verblyf in Sigar. Die geneesheer verlaat hulle egter en haas homself na my toe. Ek weet beteken ons gaan op beteken die ouens uit verrukking stom. Kom ons gaan aan, dan kyk ons. Toe hy daar aankom, sê hy: Meester, u huis is gereed. Sien, dis nie meer sy huis nie, dis u huis. Joshua, u huis, en dis ons innerlike huis wat hy hiervan praat, en ook ons innerlike volkshuis. Daar is wonderwerke aan die gang, maar op pad na u toe, meester, het ek sekere snoodaards teëgekom, wat 'n vieslike getuienis van u probeer gee. Maar hulle geskreeu nie verlang gehou nie. U engel het hulle oor die mond geklap, en almal behalwe 2 is met stomheid geslaan. Hierdie 2 het vreeslik geskrik en het op die vlug geslaan. Al hierdie dinge, o meester, het slegs in 'n halfuur plaasgevind. Joshua sê vir hom: hou goeie moed, dit moes gebeur het, sodat hulle wat alreeds in my naam glo, nie van ons weggewys sal word nie. Laat ons egter nou gaan, en jy, my dierbare Samaritaanse vrou, die bruid, Dogter van Sion, moet nie jou skepding vergeet nie. Die vrou trek onmiddellik vars water om saam met haar huis toe te neem. Dit het 'n halwe dag geneem by Jakob se put buite Sigar, en 'n goeie oes is vir hierdie dorp afgehaal. Natuurlik is die hart wat sy eintlik, die water wat sy daar gehoor het en opgetel het, dit is wat sy moes saamneem. Nie die werklike skepting nie, maar sy het dit ook saamgevat. Nou ja, in hierdie tyd, toe ek hierdie goed lees, dit was juist toe ek nou besluit het om sekere van die stukke uit te haal, toe sê Joshua vir my: jy kan nie, jy moet alles deurgaan, want alles wat hier is, gaan in vervulling gaan, nou, in ons tyd. So daar gaan seker is wees, wie hy die bek gaan toeklap, net soos wat hier is. Hoe hy dit gaan doen, sal ek nie weet nie. Ek het al gesien hoe hy een van hulle met vrees van die internet afgehaal het, wat presies net so, 'n aardsmosaïtes, 'n Torah aanhanger, wat Joshua nie sy regmatige status gee as die een Elohim nie. Een God, Joshua alleen, die Vader, die Seun en die Gees in homself, in 'n aardse omhulsel wat verheerlik is, waarin ons hom sal sien met verwondering. En die Samaritaanse vrou en haar man sien hom nou met verwondering. En hy's besig om hulle innerlike huis, hulle binnekant van hulle huis te versier. Kom ons lees verder, wat gebeur alles daar. En dit moet ons alles in die geestelike sien, wat nou gebeur met die mense in hierdie huis. Al die mooi dinge wat nou uitkom. Ek dink aan die goed wat van die ligsirkel afkom, van Christine. Ek dink aan al die ander goed wat ons mense bring. Dit is alles hierdie wonderlike inrigting van die huis. Die opskrif is die inrig van die huis van Israel uit die hemele. Hoofstuk 34:4, soos wat ons die werklike groot huis nader, ontdek die vrou voorbereidings vir my verblyf in haar huis, wat sy in haar wildste drome nie verwag het nie. Want daar is 'n goeie aantal goed gedekte tafels, met die regte aantal stoele, daar is goed beligte lampe van edelmetaal op elke tafel. Die vloere is deurgangs bedek met die mees wonderlikste tapuite. Die mure is simmetries behang met geblomde matte,
en die mees voortreffelikste wyne glim uit die mees suurlikste kristalbekers vir die gaste. Nou al hierdie dinge wat ons nou van gelees het 'n geestelike komponent. Die tafels waar die kos is die geestelike kos wat nou beskikbaar raak in hierdie huis vir die gaste. En in hierdie tyd is ons die gaste. Dink aan hierdie wonderlike geestelike kos wat ons nou lees. En daar is soveel van dit. Te veel. Wyn is die liefde. Wyn is altyd die liefde. Hierdie is hemelse wyn. En die suurlikste kristalbekers is 'n heenwysing na die liggame van ons wat houers, bekers is, wat nie meer 'n ou blikbeker gaan wees of 'n ou kleibeker soos wat in daardie tyd gebruik was nie. Onthou, ons is mos deur die pottebakker gemaak. Hy het ons gemaak aan 'n pottebakker, maak 'n pot, want hy binne en buite, dan draai die wiel mos. Nou ja, hy maak jou buitekant, dis jou liggaam, dis hoe jy lyk. Maar hy maak ook jou binnekant vir jou, dis jou siel. Maar nou verander ons hierdie pottebakkers liggaam van ons, en dit word kristalbekers vir hierdie heerlike liefde van Yeshua wat ons moet inneem. Die ander dinge kan 'n mens 'n bietjie gaan bespiegel, maar kom ons gaan aan. Die vrou is totaal buite haarself en sê na eindelose verwondering: "Maar meester, wat het u gedoen? Het u dalk die leerlinge in die geheim gestuur om hierdie voorbereidings te tref? Waar het hulle alles vandaan gekry? Ek weet wat ek het, verseker niks wat goud of silwer is nie. Maar hier glinster hierdie edelmetale die wêreld vol. Ek het nog nooit so 'n kristalbeker gesien nie. En hier is honderde. Elkeen ten minste 30 silwerstukke werd. Kyk die wyn, die kos en die vrugte, die lieflike brood en die talle duur tapuite, elkeen ten minste 100 silwerstukke werd. Verseker. O meester, vertel asseblief vir my as arm vrou, of u al hierdie dinge saam met u gebring het, of is dit dalk iewers in die dorp gehuur? Yeshua spreek vers 6, kyk hier dierbare vrou, by die put het jy gesê dat hierdie huis aan my behoort. Dink nou daaraan as jy die dag vir Yeshua sê, ek behoort aan u. Ek is nou u bruid, ek is u vrou. Ek wil graag in die huwelik tree. Dis nou die geestelike huwelik, die innerlike huwelik. As jy daar is, dan kan jy ook hierdie woorde op jou van toepassing maak. Ek, Yeshua, het hierdie geskenk, dis jou hart, van jou aanvaar, en aangesien hierdie huis nou myne is, sou dit nie mooi van my gewees het om jou as gewer te begelei na onbehoorlike vertrek. Voorwaar, dit is hier soos die een hand wat die ander was. Die een voortreffelikheid vra vir 'n ander. Jy het dit in geheel vir my aangebied, soos wat dit was. Met jou hele hart. Maar ek gee dit aan jou terug, soos wat dit huidig gemeubileer is. Ek neem aan dat jy gemaklik sal wees met hierdie ruil. Want voorwaar, ek het ook 'n paar idees omtrent die regte versierings en smaak. Nou, dit sê Yeshua natuurlik die tong in die kies. Hy het alle idees omtrent versiering en smaak. Nou kyk nou net, omdat jy jou hart vir hom gegee het, begin hy jou hart versier met al hierdie dinge wat ons nou gelees het. Brood, kos, vrugte, al hierdie ander tapuite, dit is alles bekleding van jou huis, wat 'n geestelike betekenis het. Ons weet wat brood is, ons weet wat wyn is, en al hierdie waardevolle vrugte en goed. Dit is alles wat nou uit hierdie huis tevoorskyn kom. Omdat sy vrugte gehad het, kry sy al hierdie dinge. Yeshua sê in vers 7, ek sê aan jou, al hierdie, soos alle ander dinge, het ek ook van my Vader geleer. Want selfs die eindelose baie wonings in my Vader se huis is uitgelê in die mees voortreffelikste smaak en vol van die allergrootste ornamente, wat jy alreeds goed kan sien as jy noukeurig let op die blomme van die veld. Die eenvoudigste wat met meer glorie
geklee is as Salomo in al sy koninklike glorie. As die Vader egter alreeds verganklike blomme so bekleed, hoeveel te meer sal hy sy huis bekleed wat in die hemele is. Maar wat die Vader ook al doen, dit doen ek ook. Want ek en die Vader is fundamenteel en volkome een. Wie ook al vir my ontvang, ontvang ook my Vader. Wat iemand ook al vir my doen, doen hy ook vir die Vader. En jy kan my niks gee wat jy nie binnekort 100 maal terug sal ontvang nie. Nou weet jy wat nodig is. En dis die boodskap van hierdie hoofstuk. Dis die boodskap dat ons moet gaan werk maak van ons innerlike huis. Dink jy Yeshua kon in daai huis ingekom het, as daar allerhande verslawings was in daai huis, allerhande pornografie wat rondgelê het, allerhande wraakgedagtes wat deeltyd uitgeuiter word binne in daai huis, naaste haat, afgunstigheid, dreiging om alle ander mense seer te maak, ensovoorts. Al hierdie goed mag nie in die huis wees nie, anders kan Yeshua dit nie verander nie. Hierdie vrou en hierdie man was kuis, hulle het nie aan mekaar gevat nie, sy het deur 'n helse tyd gegaan, sy het 'n hele paar mans verloor, sy het 'n baie lelike geslagsiekte gehad, en Vader Yeshua het alles genees, en toe beklee hy hierdie huis met hierdie dinge, wat natuurlik dan in die geestelike alles bijeenwys na wyshede en insigte. Jy sien, wanneer jy sterf, dan onmiddellik daarna vind die opstanding van die dode plaas. Mense verstaan nie die opstanding van die dooies nie. Hulle dink, ons moet al die begrafplase hê, al die ou verrotte bene wat nie eens meer daar is, na 100 jaar is daar niks. Al die bene gaan opstaan en dan gaan die ou daarvan af rondloop en dan is dit die opstanding van die dooies. Dis nonsens. Jy sal net so min teruggaan na jou graf toe as jy dood is, as wat jy teruggaan na 40 jaar gelede wanneer jy iewers 'n poef gemaak het, om dit te gaan soek. Net so min gaan jy dit soek. Wie gaan dit nou soek? Niemand. Net so min gaan jy jou liggaam soek. Die opstanding van die vlees is die werke wat jy gehad het terwyl jy in die vlees was. Wanneer jy doodgaan, gaan jy oor en jy staan in jou eie werke op. Wanneer jy in daai huis staan en jy het nou werke gehad, en jy kyk rond in die plek waar jy is, dan herken jy, daai ou het ek eendag brood gegee, hierdie ou het ek eendag vir my huis gebou, hierdie ou het ek dit voorgedoen. Dis hoe jou huis gaan wees, en jy gaan weet wat elke dingetjie is. Dit mag dalk 'n berg wees, hierdie ander mag 'n vrugteboord wees, die ander mag 'n kamer in jou huis wees, want aan die ander kant lyk dit ook soos ons net 1 miljoen maal beter. Maar as ook huise, jy woon in wonings, jy het 'n liggaam, soos wat jy nou het, maar is 'n geestesliggaam. Jy kan beweeg met hom waar jy wil in die heelal. As jy nou op die verste son in die heelal wil wees, is jy binne 'n oomblik daar en jy kan binne 'n oomblik terug wees. Want jy gaan in die gees en die gees is vlakke van lig. So wanneer jy in jou werke opstaan en hierdie huis van jou het lig en jy sien al hierdie dinge, dan sal baie van die goed wat jy nou gedoen het, manifesteer in brood, in wyn, in 'n mooi beker, in 'n mooi kas, in 'n mooi iets. Jy sal alles herken daar, want dis jou huis. En so lyk die ander ou se huis net anders, want dis sy huis. So jy's nie meer jou eie liggaam hier binnekant die vleis, is nie meer jou alleenlike huis nie. Jou huis strek nou oor geestesvlakke. Die arme vent wat in sy hele lewe net in die eie liefde was, sy houding van ek sal rook en drink en dagga gebruik en dwelms, ek wil, wie is jy om my te sê dit en dat, en ek sal mense haat en ek sal skinder en ek sal afgunstig wees op wie ek wil en net ek sorg vir myself. So 'n persoon is reeds in 'n baie diep hel vasgevang. En die opstanding van die dood by hom is glad nie so lekker nie, want hy staan ook in sy huis op, ook in sy werke.
maar daar is niks. So waar staan hy op? In 'n pikdonker, gietswart nag. En dan raak hy kwaad, want hy kom agter hy lewe, en hoe kwaader hy word, hoe nader aan die hel kom hy. En uiteindelik is hy so woedend, dat hy presies daar kom, by al die woedende geeste in die hel, want die hel is ook 'n geestesvlak, dit is die 4de dimensie. En dan beland hy daar, en dan raak hy al hoe kwaader, dat hy nog moet leef, en hy raak kwaad vir 'n God wat hom geskep het, en hom nou in hierdie ding gegooi het, maar hy sien nie, dis hy nie. Hy sien nie, dit is hy self nie. So dis die opstanding, party tot die ewige dood, en party tot die ewige lewe. Maar die dood is nie dood nie. Dis 'n ewige bestaan in die dood. Dis 'n ewige bestaan in die duisternis. En dan waar jy al hoe erger en erger natuurlik na van die boonste hel, na die middelste hel, en dan uiteindelik na die onderste hel toe gaan. Meeste mense wat net na hulle self kyk en vir hulle self sorg, is reeds in hierdie hel. Hulle sien dit net. Dit gaan nog lekker. Hy het alles wat hy wil hê, want hy sorg vir niemand nie, so hy het alles wat hy wil hê. En die oomblik wanneer weerwraak inkom, en dat jy mense nou wil te nakom, en of selfs vermoor, dan beland jy direk na die 3de hel toe. En dit is wat gebeur, die tussenplekke, tussen die ou in die hoogste hemel en in die laagste hel, kan 'n posisie wees op die aarde, waar jy sterf, en jou hele ou besigheidjie was alles in jou lewe, of jou ou liggaampie, jy's heeltyd net die hele lewe het gegaan oor gym. Ek vat nou 'n maklike voorbeeld, want dis mos mense wat net so is. Alles gaan net oor spiere en voorkoms. Nou jy word wakker, jy's nie 'n sleg ou nie, jy wil niemand vermoor of verkrag of iets nie, maar jy's nou daar in daai gym vir die res van jou bestaan. Want dis waar jy wil wees, maar dis 'n droom. Want jy kan nie daar wees nie, want jy's aan hierdie kant. Jy probeer, jy skreeu, jy raas, jy doen allerhande goed, maar mense kan jou nie sien en hoor nie. Maar jy het geen krag en geen lig om verder te gaan nie. So jou droom, wat jy nou in leef, jou illusie, dis jou huis. Dink daaraan, ons het almal bad dreams gehad, nee, nagmerries, sê die Afrikaans. Dink daaraan, jy moet vir ewig in jou eie nagmerrie leef. Jy word nooit wakker. Dit is vir altyd. Dis amper erger as die hel, want die hel is jy nog besig om ander dood te maak, en ander is besig om jou dood te maak, en is besig om seer te kry, en te brul, en te skreeu, en te kere te gaan. So, hierdie huis van hierdie vrou is 'n teebeeld van wat ons huis verander sal word deur Yeshua, as ons vrye wil aan hom oorgee. Dit gaan nie gebeur as jy nie wil nie. Jy gaan nie van jou verslawing loskom as jy nie wil nie. Net so min van jou geestelike verslawing, naamlik goed soos wraak en haat en nyd, afguns en skinder en al die goed wat lelik is. Daai goed gaan jy ook nie loskry as jy nie wil nie. As jy nie gaan water skep by die put waar Yeshua gesit het nie. En die put het ons geïdentifiseer as die moedergees, as Rachel, in hierdie bedeling, die trooster wat vir ons uitgestort is. So, dis jou keuse. Die aardsmosaïte en die Torah aanhangers gaan dit nie kry nie, want daai gees wat gewerk het deur Moses hulle van die tabernakel se bokant af, van die versoendeksel, is weg. Is nie beskikbaar direk nie, want daar is nie meer priesters nie. Want die priester het na die allerheiligste toe gegaan en gekommunikeer. Yeshua is nou die priester. So die priesterorde het verval. So as jy die wysheid wil nader, wat in die tabernakel gebrand het as 'n lig bo op die versoendeksel, dan moet jy deur die trooster gaan om by die wysheid te kom. So eenvoudig soos dit. Want die waarheid bring jou by die wysheid. Waarheid is suid, wysheid is wes. Dit loop kloksgewys. En dit is wat hierdie mense nie verstaan nie. En iewers gaan Yeshua hulle monde snoer, want hulle is besig om baie mense in die verderf in te lei. En ek dink hy het reeds begin daarmee. So dis maar net al wat ek wil sê. Hierdie dinge gaan alles nou in vervulling. Ons moet net ons oë oopmaak.